Ons kuier vanavond in Stellenbosch, by die splinternuwe Drosdui Theater. Dis die openingsavond van Tyd en Weil, of Tyd en Weil. Die story van inspiratie vertel deur die muziek van Kurt Weil, soos hy Pieter van Helsland, muziekregisseur en vervaardiger van die besonderse muziekproduksie. Nou kyk, met Marley Katske in die hoofrol en Chris van Niekerk in die regisseurstoel. Wat meer wil jy hê? Kom ons gesels met 'n paar van die gaste. You gentlemen can watch while I'm scrubbing the floor, and I'm scrubbing the floor while you're gawking. Die manier waarop die jong mense die kleinkinds benader was vir my regtig besonder. Net die skoon, helder, vars manier waarop hulle dit gedoen het. Ek dink, daar's mense wat gaan sê, waar is die pluiskuil, waar is die frille, waar is die dit en dat. Dit was nie nodig nie, want dit was net so skoon en helder en dit is so ingetrek dat die muziek, denk ek, voorop staan en natuurlik die wonderlike Marley kind wat so 'n ongelooflike stem het wat lyk asof sy niks effe daarin sou dit gebeur net. En dit was vir my verskriklik vars en baie wonderlik. Ek is meer gevoel. Alles was so geïntegreerd dat dit was a joy to behold. Ek het in my stoel gesit en net gedink ek is so trots op wat hierdie mense doen en in ons taal ook, die Afrikaans wat bygebring is om met 'n lokale geur te gee. Ek dink dit was 'n briljant produksie. Daai tot my hart toe doen al en ook Ingrid, wat 'n vriendin is van my om so wonderlike teater op die bene te bring. Ek dink dit is wonderlik. Die punt van kleinkuns is so belangrik in die toekoms van enige drama en kultuur in hierdie land. Want die groot gehore in daai dae is verby in die sin van subsidies van sentrale regerings. So dit lê nou op die vlak van initiatief van klein entrepreneurs. En hierdie theater in Stellenbosch wat ons vanaand ervaar het, is 'n ongelooflike voorbeeld van selfstandigheid, mense wat dink, wat wil hê die theater moet voortbestaan. Oh, dit is vir my baie lekker as ek weet dat dit wat by ander braak as blootstelling vir opkomende kunstenaars is, dat daar iets uit dit kan gebeur soos Pieter van Helsland wat ook genomineer was vir 'n woord trofee. Jy weet, dit is ongelooflik om nou vanaand hier te wees en na Pieter te kyk, Marley, wat ek 2 jaar terug het ons, was ons uitgenooi na 'n produksie in Holland, in Nederland, wat ek opkomende kunstenaar kon neem. En Lucas en Marley, wat nou vanavond op die verhoog is, is toe nou weer saam so en toe. My verwagtinge heeltemal oortref. Nie regtig oortref nie, want dit is wat ons voor gemik het. So wat gebeur het, is dat alles het wat ek hulle was bril, ja. Marley, dink ek, het vanavond bewys dat sy is werkelijk en die beste. Nie sangeres in Suid-Afrika, maar ben. Dat is goeie woord vir 'n performer. Sy is 'n performer, sy kan 'n song, sy vat 'n lied en sy gee vir hom al die betekenis wat hy moet hê. En dit is wat vanavond gebeur, dit is alles so netjies by vanavond. Ek is verskriklik trots en baie. Dit is ongelooflik vir ons wanneer ouer, meer ervare mense, iemand soos Chris van Niekerk, wat al so gevestig is, bereid is om saam met jonger mense te werk en sy kennis en insig met hulle te deel en te sien hoe dit net blom en hoe dit groei na iets ongelooflik en ja, jy kan regtig sien hoe sy bydra dit net nog 'n stapie hoër gemaak. Met Marley, ek het gesit in verwondering om te kyk hoe die jong meisie wat al die kwaliteite het van 'n topkunstenaar, sy het 'n bietjie Swan Lake, 'n bietjie Piaf, 'n bietjie Berlyn Cabaret 1920 het sy hiernatoe gebring. Dit was my, dit my asem weggeslaan om te besef hoeveel talent in Suid-Afrika is en dat hierdie jong meisie op internasionale verhoog kan optree, maar ook in Afrikaans. Met jong kunstenaars het ek net gevoel, hulle het hulle navorsing gedoen. Hulle weet waarvan hulle praat. Hulle was vir my asof hulle die persoonlikheid was van Weimar Cabaret. Dit het my absoluut tevrede gestel. The harp, and you'll ask me, well, who's going to die?
Dit dan die openingsaand van Tyd en Wyl, 'n prima produksie hier in die lieflike Stellenbosch by die Trostdyk Theater. Die produksie sal nog speel tot en met die 24ste Oktober, so opskit, kry jou kaartjie by www.trostdyktheater.co.za. Sien jou daar. And the ship, eight sails shining, disappears out to sea, and on.